Kom ons sluit net die oor en bid ons saam. Vader, ons kom dankie net weer in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus, dat ons vanoggend weer ons Bybels kan oopmaak en kan lees en Here die woord kan bestudeer en vooral rondom hierdie spesifieke onderwerp, Here, van hoe ons as Christene met die internet behoort om te gaan, wil ek om vra dat U die Gees in ons harte sal werk, Here, dat niks wat ons doen, Here, in ons lewe, by die huis, by die werk, Here, of het nou op die internet, op Facebook, WhatsApp, of waar ook al is, U in ons getuienis en diskrediet sal bring nie. Kom help vir ons, kom leer vir ons deur die woord en deur die Gees. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen, Amen. Laas week het Driekert met ons gepraat, hy het 'n mooi inleiding gegee oor die internet vir Christene, die van julle wat nie die boodskap gehoor het nie, julle is welkom om dit op die internet te gaan luister. Rian, hulle het daar gesit. Kom ek vra so, hoeveel verse in die Bybel dink julle gaan oor die internet? Wie wil raai? Hoeveel verse gaan spesifiek oor die internet in die Bybel? Okay, of julle weet nie wat die internet nie is nie, of julle lees die Bybel nie. Enige iemand, raai, hoeveel verse in die Bybel gaan spesifiek oor die internet? Niks. Hoekom nie? Want die internet het daai tyd nie bestaan nie. Ok? Maar terwyl daar niks is wat direk van toepassing is op die internet nie, is daar baie verse wat wel indirek van toepassing is op die internet. Stem julle saam? En ons kyk na hierdie verse en ek vanoggend ook weer eens is 'n praktiese boodskap wat jy kan gaan toepas. En ek hoop regtig elkeen van ons is uitgedaag, soos wat ek uitgedaag is toe ek voorberei het. En ek moet vir julle sê, ek voel vir my ek kom baie naby in die lyn. Jy weet wat 'n mens half en half oortree, wat sê nou wie sê nou eintlik om vir my te sê hoe ek dit moet doen. Maar vriende, die feit dat jy hier sit vanoggend gee vir my toestemming om geestelik leiding vir jou te gee. Amen. Oh, maar so ek moet dit doen, stem julle saam. Ok, so vir die volgende paar weke gaan ons kyk na 6 toetse wat vir jou kan help voordat jy iets op WhatsApp sit of iets op Facebook sit of die Engelse woord is engage of met dit omgaan op die internet informatie. Wil ek hê, jy moet jouself conditioneer om hierdie 6 maklike toetse te doen. Dis maklike toetse, is net seker 3 of 4 woorde vra wat jy jouself vra. En ons gaan elke week gaan ons 1 nuwe een bysit en dan gaan ons kyk na hoe hierdie goed gaan. Nou, eerstens wil ek net hê julle moet dit verstaan. Ek is nie 'n doemprofeet nie. Ek wil nie vanoggend vir jou kom sê, moenie die internet gebruik nie want alles daar is boos nie. 80% van dit is waarskynlik. Maar die internet is 'n handige stuk toerusting. Wie van julle gebruik die internet soos daagliks? Net kyk. Wie van julle is nou besig om iets te Google? Of net kyk. Ons is 'n generasie wat absoluut multitask, nê. Jy kan eet vir jou vrou luister en weet op die internet iets doen. Julle moet dit asseblief nie doen nie want dan gaan ek jou moet sien vir huweliksberading. Nou ek is mal oor gadget. Ek het vanoggend het ek my 5 gunsteling apps saamgebring vir julle. Toeps hoor ek, maar joeg, julle, dit klink dan maar aaklig. Kan ek dit my apps noem? So die eerste een, Tiffany, as jy hom vir ons kan opsit, my gunsteling is YouVersion. Wie van julle het YouVersion op julle selfone? Party van julle gebruik het hierso. As ek sê dit is my Bybel, dan steek jy jou Bybel, jou selfoon met YouVersion op. Ek het my Griekse Bybel daar afgelaai en dis 'n baie lekker app. As jy nog nie YouVersion afgelaai het op jou foon nie en jou foon kan dit vat, dis 'n baie handige app om te hê. So dis my nommer 1, dis die een wat ek die meeste gebruik. My tweede een wat ek baie gebruik, is Takealot. Ek stap in Tygervallei en ek dink, wie koop goed by Tygervallei? Daar's net een ding wat ek daar sal koop, wel 2, kos en koffie, ja. En klere, ek kan nog nie myself kry dat ek dink iemand koop klere oor die internet. My vrou koop skoene oor die internet. Ek sê, hoe weet jy dit pas? Maar hulle doen dit. Dis ok, maar Takealot. Dan nommer 3 is Gumtree. Julle, ek kan my ure verstaar aan ander mense. Ek wou gesê het gemors wat hulle verkoop. Maar ek kan dit nie hier sê nie, maar dit verstom my. Ek het al self goed verkoop op Gumtree. Ek het 'n paar losdeels gehad, neem ek 'n foto verkoop het, betaal iemand my R100 daarvoor. Dis minder moeite as om dit te gaan weggooi. So ek is so bly vir Gumtree. Wie van julle gebruik Gumtree? Ek wil net sien. Ok, my vierde ene wat ek graag gebruik, is die calculator. Ek het altyd 'n calculator in my sak. Hoe wonder ek, wie van julle hou ook daarvan om heeltyd iets uit te werk? Jy's altyd besig, tel hoeveel borde is hier in die dak as die preek boring raak en dan, o, hier is 87 borde. Daar is nie, ek het dit nie getel nie, ek bedoel maar nie. Ok, en dan, voordat jy aangaan, Tiffany, voordat jy aangaan, is daar, het jy geweet, baie selfone kom vandag met 'n speeltjie uit vir julle dames wat make-up wil doen? Ja, jy sit jou selfie-kamera aan, dan jy speel.
Wie dit geweet? Oké, en dan so nou, dan gaan ek deur die foto's, en dan kom je op foto's soos hierdie eerste ene af, wat jou seun die ding in die hande gekry het. En dan kom je op nog ene af, en dan die laatste ene, dan verloor je dit net heeltemal. Hy sal nie weer foto's met my kamera neem nie. Oké, so, dis op een ligte noot. Mitchell Kapoor, ek het gedoog Kapoor, maar dit klink nie reg nie. Mitchell Kapoor het gesê, om informatie van die internet af te haal, is soos om water uit een brandslang te drink. As jy net vir ons daar, dis min of meer, wie van julle het al uit een sterk stroom water probeer drink? Weet, is s'nachts soos die water in jou mond gaan spar het weer uit, en jy krijg het nie gedrink nie, en as jy oop gaan, is het soos een ballon wat opgeblaas word. En dis baie keer hoe die internet is. Die internet gee vir my en vir jou informatie sonder enige diskresie. As jy nou op Google gaan en jy sit enige maar enige ding daarin, dan gaan jy waarschijnlijk een of ander stel informatie kry. Relevant of nie so relevant nie, wat jy gesoek het of wat jy nie gesoek het nie. En dis een ding wat ons moet verstaan van die internet. Die internet het nie diskresie nie. En dit moet ons as christene baie wakker maak, om te weet, wanneer ons goed gaan soek, gaan ons op goed afkom. Wanneer jou kinders goed gaan soek vir skooltake, gaan hulle op goed afkom, sonder enige diskresie, as jy nie een of ander sagte ware het wat hulle beskerm nie. So, dis ook om ek hier die 6 toetse doen, sodat wanneer hier die magte om informatie inkom, wanneer ons daar by die rekenaar sit, dat ek as kind van die Here 'n Bybelse filter het om te sê, wat kan ek aanvaar en wat verwerp ek? Wat kan ek vat en wat kan ek los? Ek het verwys daarna in my gebed in Titus 2 vers 5. Waarskie Paulus, die gemeente daar, dat hulle nie die woord van die Here in diskrediet moet bring nie. En weet julle, dit is baie maklik vir ons as kinders van die Here om informatie wat ons op die internet kry, te versprei en so die Here, sy woord en my getuienis, in diskrediet te bring, sonder dat jy bedoel het om dit te doen. Ek praat nie nou van moedswilligheid, nie, as wat moedswilligheid is, die sonde in itself is moedswilligheid. Ek praat van mense wat net nie weet nie, en onkundig is, en dis hoekom ons hierdie 6 toetse gaan doen. Matteus 10 vers 16 sê Jesus vir sy disciples, en ek wil dit net so oomblik vir jou lees, en ek hoop hierdie woorde sink in by jou. Matteus 10 vers 16 sê Jesus vir sy disciples, hy sê, wees versigtig soos slange, en so opreg soos duiwe. So ons moet versigtig wees. Julle, hoe ons met informatie omgaan, maak saak. Dit maak saak vir die Here, hoe ons met die informatie omgaan. Wat jy op jou WhatsApp doen, maak saak vir die Here. Want dit maak saak vir die Koninkryk. Wat ek op my Facebook status sit, maak saak vir die Here. Dit maak saak vir my getuienis. Dit maak saak vir my kinders. En vanoggend kom ons by die eerste toets. En die eerste toets wat ons gaan vra is dit waar? Dis nie die enigste toets nie. Dis nie die eerste toets. Met dit in gedachte, lees saam met my in Filippense 4, lees ons saam vanaf vers 2. Nou, hy is bezig met sy persoonlijke woorde, en hy noem name van mense wat in die gemeente is, en hy moedig hulle aan met spesifieke woorde. Hy sê, ek vermaan vir Judea, en ek vermaan van Sintige om eengesind te wees in die Here. Ja, ek vra jou ook, getrouwe medewerker, wees hier die vrouwe behulpsam, nog persoonlijke woorde, hulle het saam met my in die strijd gevoer, in diens van die evangelie, net soos Clemens ook, en my ander medewerkers, wie sy name in die boek van die lewe staan. Ok, so hy het een paar persoonlijke woorde na. Nou gee hy laaste raad. Hy sê, wees altyd bly in die Here. Daar moet een gees van blydskap in ons heers. Ek herhaal, wees bly, wees inskikkelijk teenoor alle mense. Hoekom? Daai lied wat Kenneth hulle gesing het, is een prachtige lied, Kenneth. Die Here is nabij, moet oor niks besorgd wees nie, maar maak in alles julle begeertes met gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Nou wil ek hê, as jy strepe maak in jou Bybel, dan wil ek jou vra om vers 8 te onderstreep, want dis waarop ons die volgende 6 weke gaan stilstaan, en hier is die toetse, hier in vers 8, kry ons die 6 toetse wat ons gaan doen, om te kyk, kan ons met hierdie informatie engage, kan ek daarmee omgaan, kan ek het op WhatsApp sit, kan ek het op Facebook sit, behoort ek as kind van die Here dit te doen, ja of nee? Hy sê, verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat
prysenswaardig is. Watter deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. Waarop moet ons gedagtes rig? Ek wil net die vers in reverse vaar. Waarop moet ons gedagtes rig? Met ander woorde, ek staan verantwoordelik, ek bepaal waarop my gedagtes rig. Ek laat hierdie wêreld nie, ek laat nie Google nie, ek laat niemand bepaal waar my gedagtes gaan wees nie. Ek staan verantwoordelik voor die Here waarop my gedagtes gerig wees. Ek wil hê julle moet saam met my sê alles wat. Is julle reg? Vers 8. Verder broers, alles wat? Alles wat? Alles wat? Alles wat? Alles wat? En alles wat? Ok, en dan sê vers 9, en wat julle ook van my geleer en ontvang en gehoor het en gesien het, dit moet julle doen en God wat vrede gee sal by julle wees. Net daar die paar verse, Ek hoop dat die Here vir my gaan help om by jou iets aan te wakker, dat jy hierdie 6 toetse gaan ernstig vat in jou leven om te sê, wag 'n bietjie, ek is verantwoordelik van wat in my kop aangaan. Ons sê altyd junk in, junk out. As ek my gedagtes bly bombardeer met gemors, met junk, dan is dit wat gaan uitkom. En daarom, hierdie 6 toetse help vir my, dat ek 'n filter sit, om te sê, wag 'n bietjie, ek gaan enigheids toelaat om in my gedagtes te maal, 9:00 in die aand, wanneer ek in die bed lê op my selfoon nie. Wie van julle doen dit? Ok, nie hoef nie hande op te steek nie. Ons sal die belydenisse later doen. Ok, so is dit waar. Ek gaan 'n bietjie met julle gesels oor hierdie eerste toets, en ek wil jou vra om notas te maak, soos ons aangaan. 3 redes waarom die waarheid belangrik is. Dit is 3 belangrike redes wat ek vanoggend met jou wil bespreek, en dan gaan ek 'n praktiese wenk gee oor waarheid, oor hoe ons dit toets, nee, wat vir my geweldig belangrik is. Want ek dink ons leef in 'n tyd wat die waarheid nie meer so belangrik is vir mense nie. Dit is belangriker hoe dit my laat voel. As hierdie ding my goed laat voel, dan deel ek dit met jou. As hierdie ding my baie sleg laat voel, dan deel ek dit met nog meer mense. As hierdie, en so gaan ons om, dit gaan meer oor hoe ek voel, oor wat ek lees, oor wat ek sien, as of dit die waarheid is of nie. En ek wil hierdie ding vasmaak in ons harte vanoggend, dat as ek los en vas omgaan met die waarheid, dan doen dit skade, nie net aan my nie, dit doen skade aan my kinders, dit doen skade aan my medegelowiges, dit doen skade aan mense wat gelowig wil word, maar net buite die geloof staan, dit doen skade aan my medegemeente mense. En dis hoekom die waarheid vir my belangrik moet wees. En ek gaan vir jou nou 3 redes gee. Die eerste rede hoekom die waarheid belangrik is, jy kan dit op jou raamwerk skryf as jy wil, is die waarheid red. Die waarheid red. Dit moet belangrik wees, want dit red. Johannes 8 vers 32 sê Jesus vir hulle, vir die disippels, julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. Julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. Nou, kom ek gaan dit gaan eers, want ons gaan nou nagmaal gebruik, en ek wil jou nooi, al is jy nie 'n lidmaat van hierdie gemeente nie, as jy vanoggend hier sit, en jy is 'n kind van die Here, en jy is werklike gelowige, is jy welkom om saam met ons nagmaal te gebruik. Ons het 'n oop nagmaal tafel, en as jy hoef nie 'n lidmaat te wees nie. En ons gaan nou weer kyk na daai vers, maar ek wil dalk net dit sê oor die waarheid. Die waarheid wat hiervan gepraat word in hierdie vers, is die waarheid rondom Christus Jesus. Dis die evangelie. Die evangelie van Jesus wat aan die kruis gesterf het vir my en vir jou sondes, en die vers wat ons so graag aanhaal in Johannes 1 vers 12, aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Dis die waarheid. Dis die waarheid. En vriende, elke knie sal buig, elke tong sal bely dat Jesus die Here is. Amen. Amen. So dis die waarheid. En nou kan julle dink van Johan, nou hoekom kruis jou lyne? Jy praat nou hier van waarheid wat oor Christus gaan, en nou praat jy oor algemene waarheid, want dit is nie dieselfde waarheid nie. En ek gaan nou daarby kom. Ek wil vir julle 'n storie vertel van 'n predikant vriend van my. Kom ons noem hom Dominee Jacques. Kan ek hom Dominee Jacques noem? Sy naam is nie regtig Dominee Jacques nie, so asseblief moet nou nie om gaan soek wie is die Dominee Jacques nie. Ek het 'n predikant wat 'n geweldige indruk op my lewe gemaak het toe ek gestudeer het. Dis nie in Suid-Afrika nie, is in 'n ander land, en ek lees graag sy boeke, en hy het 'n groot invloed gehad oor hoe ons hierdie kerk bou. Om die waarheid te sê, groter invloed het hy op my lewe gehad as wat Bloemfontein en Dominee Jacob gehad het. Nou, Dominee Jacob lees ook sy boeke, en so ek lees sy boeke, want Dominee Jacob is my mentor. Nou vir julle sê hoe ons op die ding uitkom. En eendag is ek op Facebook besig om koffie te drink, nee, lekker rustig, en besig om frustreerd te wees, want baie van die goed wat daar kom is regtig net nonsens, en dan wonder jy jouself na 15 minuut, nou, hoe kyk jy dat die goed? Jy het mos 'n keuse, maar nog steeds, dis so verslawend, jy sit daar en jy kyk en kyk en kyk en kyk, en ek drink die koffie en ek kom op hierdie ding af, dis hierdie predikant se gesig wat geëdit is op 'n wolf, wat 'n skaapvel jassie aan het. En die paus sê toe iets van, hierdie predikant sê, Jesus is nie die weg en die waarheid in die lewe nie, hierdie predikant is 'n skaap, as 'n wolf in skaap klere. En ek is dadelik ontsteld, julle, ek het amper my koffie verstik.
En julle, party mense stel hulle self as 'n polisiemanne. Wie van julle doen dit? Jy weet, so as iemand op 'n parkering staan wat bedoel is vir mense wat handicap, gestankie, gestremd is, dan wil jy dan neem jy 'n foto en jy sit dit op Facebook. Ja, ek doen dit daarom nie. Maar ek het al 'n paar keer gedink ek wil. Maar so ek is 'n internetpolisieman. As ek sien iemand is op 'n plek wat nonsens praat, dan laat ek hom weet. So ek bel hierdie predikant. Ek sê vir hom, hoorie, in hierdie boek wil ek jou net gou sê wat jy na verwys, word dan die eerste 4 hoofstukke nie minder as 12 keer verwys dat Jesus die redder is nie. En maar hy vervies homself vir my. Hy vervies hom regtig vir my en hy sê vir my, man, dit maak nie saak nie, ek hou nie van hom nie. Wil jy net gou-gou daai volgende foto opsit, Tiffany? Ek wil net vir julle wys hoe toetse mense braai. As jy braai toets, as jy ding share, sien julle daai is die video van die Gideons wat ons opgesit het. Net so op die kantlyn kan ek gou-gou 'n breek vat, 'n commercial break. Die video is amper 140,000 keer gekyk. Dis die video van ons laas jaar se oorlog reeks oor die oorlog. Onthou die video wat ons gemaak het? Iemand het hom gedeel en hy het soos 'n veldbrand versprei teruggekom na my toe en ek het hom weer gedeel. Nou julle sal sien daar's 'n ou Wiki Pelser of iets soos dit. Hy's 'n polisieman in die rand. Hy het die ding so ver uitgevat. Maar ek wil net vir julle wys, as jy 'n post maak en jy share dit van iemand anders, vergewe die terminologie, dan kan ek sien van waar af dit kom. En as jy op daai ene klik, dan gaan jy na die oorsprong toe gaan. So wat ek toe doen is, ek vat nou hierdie post en ek klik op dit en ek gaan toe terug en daar wys dit is 'n voluit ateïstiese site wat eintlik moeite doen om predikante verdag te maak. En ek sê dit vir hom. En dit maak nie eers vir hom saak nie. Sê ag wat, weet ek hou nie van die predikant nie. En dit het my bietjie gegrief dat mense nie omgee wat die waarheid is nie. Hulle gee net om hoe hulle voel oor die waarheid. Verstaan julle wat is die punt wat ek probeer maak? Nou, hier's die probleem. Hier's die probleem want julle sê ons het nou twee stelle waarheid. Ons het die waarheid oor die Here Jesus en ons het die waarheid wat algemene waarheid is. Nou hoor hoe gaan hierdie lyne nou kruis? As jy by my kom en ek doen besigheid met jou. Maar ek gee nie om vir jou te lieg nie. Dink jy dit sal skade doen aan my kredietwaardigheid in die kansel? As ek vir jou blaatant lieg in jou gesig, sal dit skade doen my kredietwaardigheid. Wie van julle sal oorweeg om nie verder na my te luister nie? Dit was my probleem met hierdie predikant. Dat hy gee nie om iets wat ooglopend leuen is te versprei nie. En op 'n Sondag wil hy op die kansel staan en preek en hy verkondig dan die waarheid daar. En vriende, dis nie net waar van predikante nie, dis waar van elkeen van ons. Elkeen van ons versprei die waarheid. En as ek nie omgee of my WhatsApp en of my Facebook die waarheid verkondig of nie verkondig nie, hoe gaan iemand as en julle mense is nie dom nie. Weet as ek ongelig is, almal is nie oningelig nie. As iemand agterkom maar jy is besig konstant verkeerde goed wat nie waarheid is te versprei nie, net soos wat ek gaan mense van ons almal begin dink, maar hierdie ou gee nie eintlik om oor die waarheid nie. So die waarheid is belangrik want die waarheid red en ek en jy dra die reddinggewende waarheid. Ek en jy dra die waarheid oor die Here Jesus. Dis waar die nagmaal gaan. Ek en jy verkondig dit. En as ek en jy nie konstant wat 'n mooi Afrikaanse woord vir consistent. As ek en jy nie die heeltyd aanhoudend en consistent die waarheid aaneenlopend deurlopend daar sê. Jy kan nou sien hoe sukkel ek. As ek nie deurlopend die heeltyd seker maak die goed wat ek uitkommunikeer na buite is die absolute waarheid nie, dan verloor ek die reg om Christus te verkondig. Nie omdat ek dit nie kan mag doen nie, maar ek kan nie. My kredietwaardigheid is daarmee in. So dis die eerste ding. Ons moet by die waarheid bly. Moenie waarheid toets elkeen van ons. As dit op WhatsApp of op Facebook of op Twitter of ek weet nie waar jy oral is nie, as jy dit uitstuur, as jy dit share, moet jy seker maak dis die waarheid. Sodat mense jou kan glo wanneer hulle op ander plekke kom en hulle kry inligting van jou. Stem julle saam? So die waarheid red, nommer 2. Nommer 2, die waarheid red. Die waarheid lei. Die waarheid lei. Soos gee leiding. Paulus skryf in Titus 1:1 en skryf vir Titus, hy sê ek het die opdrag ontvang om die uitverkorenes, dis die medegelowiges, van God te lei tot die geloof. So wat moet hy doen is, hy moet hulle lei, hy moet hulle aanvat en hulle vat tot by die geloof. Hy sê, ek moet hulle lei tot die geloof en tot kennis van die waarheid. So ek lei hulle tot 'n geloof, ek lei hulle tot kennis van die waarheid en dit lei tot die diens van God. Nou julle weet, een van die verse wat ons baie lief is vir die 1 Korintiërs 11:1, volg my voorbeeld, soos ek die voorbeeld van Christus Jesus volg. Nou, wanneer ons informasie uitgee, dan lei ons mense.
Dat is jong gelowiges wat mij en jou dop hou, en dit wat ek en jij doen, hulle volg dit. Hulle volg dit. Nou, ons het al baie gepraat oor ouerskap en kinders, maar dit is ook op jong gelowiges van toepassing. Nou, ek weet nie of julle al gesien nie, party mense, ons gebruik nie regtig Twitter nie, nee. Twitter voel vir my soos Amerikaanse ding. Niemand van ons, ek is daar op Twitter, en dan koppel ek maar my Facebook en Twitter, en elke keer as ek iets op Facebook sit, gaan dit op Twitter. En dan denk ek, wat is die nut van Twitter? Maar party van ons gebruik WhatsApp soos Twitter. Weet, as daar iets gebeur, dan is het soos een veldbrand. 700 mense word gebroadcast. En so, wie van julle is op meer as een groep, en luister, as jou WhatsApp anders nie aan, gaan jy nie slaap nie. Wie van julle voel partij keer so? Is het net ek? Ek het my WhatsApp heeltemal gemute, want dit is net te veel. Dit is soos information overload. Het julle al gehoor van die term unintended consequences? Unintended consequences is wanneer ek een ding doen, ek het nie een spesifieke rede daarvoor of een doel daarmee nie, maar die implikatie daarvan speel op een manier uit soos wat ek nie verwag het nie. Met die internet is al baie unintended consequences. Wanneer ek informatie deel en ek gee nie om of het goed of sleg of nie waar is nie, ek hou net aan om het te deel, dan sien ander mense dit raak en hulle doen van een goed of hulle hulle diskrediteer my, of hulle volg my. Of hulle sê, nee man, hierdie ou weet nie waarvan ek praat nie, of hulle doen wat ek doen. En sien die ding is, wanneer ek informatie hanteer as gelowige, is ek dalk sterk genoeg om sekere informatie te verwerk. Ha ha ha, dis snaaks, ek deel het, maak nie saak waar het gaan nie, maar die volgende ou is nie sterk genoeg in sy geloof om dit te verwerk nie. Ek en jy is verantwoordelik vir die mense om ons. Ek en jy is verantwoordelik vir die mense om ons. Ek het een mooi gediggie, eendag raak geloof. En dit is vir my as predikant, is het belangrik, maar ek wil het graag met jou deel. Die gediggie se naam is The Little Chap Who Follows Me. Ek lees het vir julle. A careful man I want to be. A little fellow follows me. I do not dare to go astray, for fear he'll go the same way. I cannot once escape his eyes. Whatever he sees me do, he tries. Like me, he says he's going to be that little chap who follows me. He knows that I'm big and fine and believes in every word of mine. Vriend, ons moet verantwoordelikheid aanvaar, want ons lei mense. En omdat ek as 'n gelowige bekend staan, aanvaar mense, ek lei hulle in die waarheid. Ok, nommer drie, die waarheid bewaar. Dit is nogal 'n interessante ene hierdie wat ek nou met julle wil deel. Die waarheid bewaar, in Romeine 1 vers 24 tot 25, staan daar, daarom gee God hulle, dis een mens in vers, die vorige verse praat hy van al die horribale sondes wat die mense doen, en nou vertel Paulus, hoe het hierdie mense in hierdie sonde beland? Daarom gee God hulle oor in hierdie drange van hulle hart, hy gee hulle oor in hierdie sonde, en dan sedelike onreinheid, sodat hulle liggame onder mekaar verder kan onteer, en dan sê vers 25, hoe hulle daar beland het, hoor nou hoe het hulle daar beland? Dit is hulle, wat die waarheid van God verruil het vir die leuen. Nou, Paulus praat hier van ongelowiges, hy praat nie van gereddes nie, hy praat van ongelowiges wat op een stadium gekom het en die waarheid verruil het vir die leuen. En omdat hulle die pad van leuen is, wat die waarheid doen is, dit bewaar my in jou, dit hou vast, dit is soos ketangs wat my in jou vasthou, dat ek en jy nie te ver van die pad afgaan nie. Dit hou my en jou op die pad, so dat wanneer ons een bietjie in die afgrond kom, hou ons, al is ek nie een kind van die Here nie. Vrienden, wanneer ek en jy kinders van die Here is, jy mag hier sit, en omdat jy vasthou in die waarheid as kind van die Here, is daar ander mense wat inspirasie kry by jou, omdat hulle sien, maar die vrug van die woord van die Here kom in jou lewe uit, daarom bly hulle ook weg van sonde. Hulle is ook nie kinders van die Here nie, maar hulle bly weg van die verkeerde pad af, omdat hulle die woord, omdat hulle die lig in jou lewe sien. En nou wat die Here, wat Paulus hier sê is, die Here het hierdie mense oorgegee aan hulle sondes, omdat hulle doelbewus die waarheid geruil het vir die leuen. Nou is daar geen meer beskerming vir hulle nie. Want ek besluit, hoorie, hoekom hou hierdie ding my vast? En ek het julle al vertel van, een vriend van my, hy is een ongelovige, maar hy was nog al die jare ongelovige, en op een stadium toe sê, weet jy wat, ek gaan nou niks te doen in die kerk nie, ek is een atheïs. En julle, baie vinnig het hy in dwelms verslaaf geraak, hy het sy vrou gelos, baie vinnig het hy sy werk verloor, want weet jy wat gebeur? Nou is daar niks wat jou terughou nie. Nou kan jy voluit in hierdie sonde gaan, en dit is wat hierdie vers sê, hulle is oorgegee aan hulle sonde, daar is niks
wat hulle terughou nie. Sien wat die waarheid doen, al is ek nie 'n kind van die Here nie. Die waarheid bewaar my. Dit hou my in stand. Dit maak dat ek nie stupid goed aanvang nie. Vriende, dis hoekom ons by die waarheid moet bly. Dis hoekom ons moet seker maak, dit wat ek op WhatsApp sê, is die waarheid. Dis hoekom ek moet seker maak, dit wat op Facebook is, is die waarheid. Want as ek los en vas om die waarheid omgaan, by die vorige punt het ons gesê, lei ons mense. Dan lei ons mense om te sê, weet jy wat, jy kan 'n mooi kind van die Here wees, en jy hoef nie vas te hou aan die waarheid nie. Jy kan lief wees vir die Here, en die waarheid is eintlik irrelevant. Dink, klink dit waar? Dink jy dit behoort so te wees? Behoort nie so te wees. Die stem allemaal saam, sê nie, Weet, dit is 'n baie ernstige stuk hierdie, maar ek het julle terugvoer nodig. Ek wil vir julle 'n groot waarskuwing lees. In Lukas 17 vers 1 tot 2 praat Jesus met sy disippels. En Jesus sê vir hulle, hy sê, dis onvermydelik dat daar dinge kom wat mense laat struikel. So mense gaan struikel. Hoor jy, as ek en jy dan nou geen leens op Facebook sit nie, geen leens en ons is baie paraat met hierdie eerste toets, ek kyk, is hierdie ding die waarheid of is dit nie die waarheid nie? Dan verhinder dit nog steeds die wêreld om tot 'n val te kom. Nie, dit gaan gebeur. Maar elende wag vir die mens wat die oorsaak daarvan is. So 'n mens kan eerder met 'n groot klip aan sy nek in die see gegooi word, as wat hy vir een van hierdie kleintjies 'n struikelblok word. So Jesus praat spesifiek daar van die kinders. So vriende, ek wil hê julle moet hoor, vir die Here Jesus is dit belangrik dat ons moet bly by die waarheid. Die waarheid moet vir ons belangrik wees. Die waarheid moet vir ons belangrik word om te sê, wat ek doen op die internet, wat ek versprei op YouTube, of op Twitter, of op WhatsApp, of op Facebook, dit moet die waarheid wees. Nou oké, ek gaan vir julle 'n praktiese wenk gee. 'n Praktiese wenk op jou raamwerk. Die praktiese wenk daar, toets jou bronne. Toets jou bronne, en dan gaan ek vir julle dalk 'n nuwe terminologie leer, pas op vir FOMO. Wie van julle weet wat is FOMO? Klink nie so 'n mooi woord nie, nee. FOMO, wie wil raai? Ja, the fear of missing out. Ek moet vir julle sê, ek het dit. Ek het dit, ek het dit erg, hoor, as iets gebeur wil ek weet wat aangaan. My dogter het dit ook. Weet, ek kan met my vrou praat in die kombuis, en dan sal sy uit haar kamer uitkom, wat die hele end af is in die gang, en sê, wat nou? Ons hond het dit. Ons hond het dit. Dit is aansteeklik. Ek sien my skoonma dit ook, maar moenie vir haar sê nie. So, FOMO is the fear of missing out. Dit is jy's bang, jy mis iets uit, so jy moet oral wees en jy moet die inligting eers kry en jy moet nou kom ek sê net, het jy vir my die prentjie van die haai? Het jy vir my die prentjie van die haai te vind? Wys vir my die prentjie van die haai. Ek wil net vir julle gou 'n paar goed sê wat nie waar is nie. Daai foto's sien julle oral op die internet en word versprei as the National Geographic's photo of the year. Wie van julle het dit al gesien? En julle dis nie waar nie, hoor. Dis nie waar nie, dit is gefotoshop, want enige hoender met Photoshop kan enige ding laat waar lyk. Moet vir julle sê, as haai so kan spring, dan bly ek weg van die see af. Dit lyk soos jaws, die mond gedeelte, ja. Julle, weet jy, as jou oom van Katoe weer vir jou die WhatsApp stuur om te sê, die datum van die nag van die lang messe is aangeskuif tot, ek weet nie, November die 13de, nee. Moet ek nie aanstuur nie, oké? Okay? Dit is al 7 keer verby en weet, dit lyk nie vir my dit gaan gebeur nie. Okay, wie van julle het die bus gesien op pad Klawer toe? Ag, die trok gesien op pad Klawer toe, die spar trok wat omgewaai het? Dit het regtig gebeur. Nee, ek was nie daar nie. Maar ek het dit op die internet gesien. Okay, so wat is die punt wat ek nou wil maak is? Jy moet jou bronne toets. Johannes praat en hy skryf 1 Johannes 4 vers 1 en hy sê, geliefdes, moenie enige een glo wat sê dat hy die Gees van God het nie. As ek nie eens hom moet glo nie, dan moet ek 'n bietjie skepties wees op wat op die internet aangaan. Ek moenie enige iets glo wat vir my kom nie. Regtig die sê ding van hoe dit moet waar wees want dit was op die internet, dis regtig die sê ding van die dag. Is regtig die sê ding van die dag. So geliefdes, moenie enige een glo wat sê dat die Gees van God het nie, want daar is nou reeds baie valse profete, klink soos die internet, en in die wêreld, maar ondersoek elkeen, ondersoek of sy Gees van God afkomstig is. Met ander woorde, ek en jy is verantwoordelik om seker te maak, hierdie informatie wat ek nou, is dit waar? Is dit waar? Is dit die waarheid? As dit nie die waarheid is nie, bly weg daarvan. Vriende, ek wil jou mooi vra om baie versigtig, voordat jy weer 'n WhatsApp aanstuur, as jy nie
voor die Here kan sê, ek weet, hierdie is die reine, absolute waarheid nie. Moet het nie aansteer nie. Moet het nie aansteer nie. Weet jy, ons kan so bezig raak om een klomp goed op te soek wat nie die waarheid is. Weet jy, daar is een paar goeders wat mense doen. Hoekom is daar so baie informatie? Eerstens, het gaan oor sensatie. Het gaan oor sensatie. Weet jy, ons wil hê mense moet lekker kry. En daarom word daar nuus versprei wat nie waar is nie, daarom word daar dinge versprei. Maar dit is nie net sensatie nie, dit is ook om vrees te versprei. Weet, ons hoor nou weer daar 7 Christene se koppe afgekap in Egypte, die moslims gaan nou wraak neem. Julle, dit is nie waar nie, dit is net nie waar nie. Hoekom versprei die goed? Want die duivel wil hê daar moet vrees in ons harte wees. Die duivel wil hê ek en jy moet bang wees. Die duivel wil hê ek en jy moet lekker kry oor goed van die wêreld, en hy wil hê ek en jy moet bang wees. Ons moet bang wees vir moslims. As hy jou kan bang maak vir moslims, gaan jy nie die evangelie met 'n moslim deel nie. En vrees kom nie van die Here af nie. Vrees kom van Satan af. En so ek en jy moet ons bronne toets, maar weet jy wat? As jy dan op 'n punt kom wat jy sê, ek kan nie verseker sê, hierdie is die waarheid of nie die waarheid nie, moet nou nie jare gaan spandeer in die biblioteek om te kyk of dit die waarheid is nie. Bly net weg. Dit is nie nodig om alles op WhatsApp aan te stuur nie. En vriende, mag ek 'n vriendelike versoek reël vir kerk WhatsApp groepe. Mag ek? As dit nie related is tot die groep nie, moenie dit nie daar sit nie. Dit is 'n amptelike reël. Ek het hard gewerk, ek het gedog ek kan dit subtiel inbring. Maar weet jy, as jy blommetjies wil stuur, en ek bedoel dit met liefde, stuur dit dan persoonlik, nie op die kerk se WhatsApp groepe nie. As jy dan nou die moslim ding wil aanstuur, stuur dit persoonlik vir jou vriende, maar nie op die WhatsApp groepe daar nie, want weet julle, hier van ons is baie betrokke by WhatsApp goed, en as ons moet reageer op elke ding op WhatsApp, dan gaan ons bene lam wees later, dan stem julle saam. So gebruik die kerk WhatsApp groepe net vir kerksake, dat ons nie die ouens wat ernstig is afsit, dat hulle later aan die groep uit wil gaan nie. Weet, ek is op 'n paar groepe wat ek regtig al lank al wou geloop het, maar ek so bang julle kwaad vir my as ek loop uit die groep uit, maar dit is net te veel, en ek dink as ons net daar 'n lyn kan trek en sê, kerk op, as dit 'n gebedsgroep is, dan mag hy net gebedsgroep vir die kerk en vir ons land. Weet, ons wil nie weet van Tansanië wat in Australië bly wat hy ingroei toenaal het nie. Dis net te ver. Weet, jy kan vir my persoonlik stuur, ek sal saam met jou bid, maar ons het nie nodig om almal in die kerk te weer daarvan nie. Ok, so julle verstaan wat ek probeer sê. Ok, ek gaan nou hier stop. Ek dink as ek kan afsluit met hierdie een gedagte, as ek hierdie toets of die waarheid is, as ek een laaste sin op kan sê, as jy nie kan bevestig of dit die waarheid is nie, bly weg, verwerp dit, moet dit nie aanstuur nie. Is dit reg? Kan ons dit so doen? Dis die eerste toets. Ok, ek dink dit was 'n praktiese boodskap. Ek dink, ons gaan nou vir Eras hulle vra, Eras, wil jy nie span nie net vorentoe kom en die nagmaaltafel so lank voorberei nie? Vriende, ons gaan die nagmaal elemente uitdeel. En ons praat oor die waarheid, en Johannes 8 vers 32 staan daar, julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. En vanoggend sê ons vir mekaar, dat die waarheid is dat die Here Jesus vir ons in die kruis gesterf het. Vanoggend wil ek jou nooi, is jy nie 'n lidmaat nie, jy is welkom om die nagmaal saam met ons te gebruik. Eras, kom ons pause net gou, ek wil net gou bid. Kom ons sluit hierdie oor, dan bid ons saam. Vader, ons kom dankie dat ons kan weet dat die waarheid moet vir ons belangrik wees. Ag Here, kom help vir ons dat ons nie los en vas met die waarheid sal omgaan nie, sodat wanneer ons die waarheid oor Jesus verkondig, dat daar nie mense is wat kyk en sê, maar praat jy nou die waarheid of praat jy nou nie die waarheid nie? Here, dat mense sal weet, maar die waarheid is vir elkeen van ons in hierdie gemeente so belangrik, dat wanneer ons 'n ding sê, dat hulle dit maar kan vat sonder om dit op te volg, dat hulle dit kan glo. Kom help vir ons, Here, dat ons sensitief sal wees, Here, dat ons die dinge sal toets, soos wat Johannes sê in Johannes 4, dat ons nie net goed sal versprei en eintlik meer skade doen as wat ons goed doen nie. Here, ook vanoggend waar ons nagmaal gebruik, om vraag nou dat U ons harte sal voorberei, Here, want Jesus is vir ons belangrik. Jesus Christus, ons redder, is vir ons belangrik. Here, die kruis is vir ons kosbaar. En soos Paulus sê, ek het my onderneem om met julle oor niks anders te praat, as oor Jesus Christus en hom die gekruisigde nie. Here, as ons vanoggend hier ons weet, Here, ons wil die waarheid uitleef na buite, want dit gaan nie oor onsself nie. Dit gaan oor Jesus Christus. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen. Dankie, Kenny.